Matteus 16 vanaf vers 13. Nou hierdie gebeure speel af net noord van die see van Galilea, aan die voet van die Hermonberge, by 'n plekkie met die naam van wat vandag bekend staan as Banias, eintlik in die Arabies Panias, waar vandaan kom die woord pandemonium, die afgod Pan. Daar was 'n geweldige, pragtige tempelkompleks vir hierdie afgod daar by Banias, of dan nou Panias, watter taal jy nou ook al wil gebruik. En baie van u wat al saam met ons in Israel was, u weet, dis een van die mees gewilde plekke. Dis een van die, vir my is dit een van die hoogtepunte. Want hier, waarvan ons nou gaan lees, is een van die grootste uitsprake gemaak deur 'n mens, wat nog ooit gemaak is, deur Petrus. En die prentjie is altyd maar so helder. As ek hier lees, dan sien ek waar dit gebeur het. En hier het die Here dan nou verkies, want is hier waar hy die vraag vra. Ons gaan hierdie vraag lees, waar hy vir sy disippels vra: wie sê die mense is ek? Onthou nou, jy moet die kontras probeer sien. Dit is die plek van afgodediens. Dis Pan, die afgodse gebied. Dis sy tempel wat daar staan, van die mooiste geboue wat in daardie tyd bestaan het. En eintlik is die hele wêreld vol afgode daar. En hier staan die ware God, die tweede persoon in die Godheid, en hy vra vir sy disippels: wie sê die mense is ek? Eintlik vra hy vir hulle: is ek God, of is hierdie Pan, is hy God? En dan maak Petrus daar die uitspraak wat ons van gaan lees net nou: U is die Christus, die Seun van die lewende God. Dan sê Petrus: U is God. En dan sê die Here Jesus vir hom: vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is, het dit aan jou openbaar. En dan sê hy: die poorte van die hel. Nou daarby, daardie spesifieke plek by Banias, is daar 'n grot, 'n afgrond. Vandag is hy nou al redelik opgevul, maar daardie tyd was dit 'n diep gat. En dit het bekend gestaan as die poort na die hel vir die heidene. En wat Jesus eintlik daar gesê het: op hierdie rots, op dit wat jy gesê het, Petrus, sal ek my gemeente bou, en die poorte van die hel, daai poort wat julle sien daar bo teen die berg, hy sit so in die berg, die poorte van die hel sal nie my gemeente oorweldig nie. As jy vandag by Banias kom, is daar nie meer 'n tempel van Pan nie. Daar lê net 'n klomp klippe. Maar 2000 jaar daarna bestaan die gemeente van Christus nog steeds. Want die poorte van die hel sal nie die gemeente van God oorweldig nie. Kom ons lees dit. Matteus 16 vanaf vers 13. En toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disippels en sê: wie sê die mense dat ek die Seun van die mens is? En hulle antwoord: sommige sê u is Johannes die Doper, en sommige Elia, en ander Jeremia of een van die profete. En hy sê vir hulle: maar julle wat my disippels is, wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê: U is die Christus, is die Messias, die gesalfde. Dis wat Christus beteken, die Seun van die lewende God. Met ander woorde, U is
God is die tweede persoon in die Godheid. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy Simon Bar-Jona, Simon, seun van Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus, die Grieks is het Petros, ou klein spoelklipie wat heen en weer geslinger word, sprekend van Petrus. En op hierdie rots, Petra, hierdie geweldige rots, dit wat jy nou net gesê het, dat ek die seun van die lewende God is, sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal het nie oorweldig nie, en ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, en wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees, en wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Daarop het hy sy disippels bevel gegee, dat hulle vir niemand moes sê, dat hy Jesus die Christus is nie. Van toe af het Jesus begin, om sy disippels te toon, dat hy na Jerusalem moes gaan, en veel van die ouderlinge en overpriesters en skrifgeleerdes moes ly en gedood, en op die derde dag opgewek word. Toe neem Petrus hom op sy, en begin hom bestraf. Petrus bestraf Jesus en sê, mag God dit verhoed, Here, dit sal u nooit oorkom nie. Maar hy, namelijk Jesus, het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg achter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van mense. Vers 24, toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem, en my volg. Tot sover, vers 21 is ons teksvers. Van toe af het Jesus begin om sy disippels te toon dat hy na Jerusalem moes gaan en veel van die ouderlinge en overpriesters en skrifgeleerdes moes ly en gedood en op die derde dag opgewek word. Mag die Here sy woord seën in ons harte. Wil vanoggend met ons praat oor hierdie vraag. Hoe reageer jy op jou kruis? Want Jesus sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy sy kruis. Elkeen van u het soos wat Jesus 'n kruis gedra het, sê die Bybel, het u en ek nie net party daar 'n kruis nie. Hy sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy sy kruis elke dag opneem en my volg. Die Here Jesus het reeds vroeg in sy bediening begin om aan sy disippels mee te deel wat met hom sou gebeur. Wat die eintlike en die ware doel van sy koms na hierdie aarde was, om aan 'n kruishout te kom sterf vir die sondes van die hele wêreld, in die plek van sondaars, ter wille van sondaars. Hy het ons sonde op hom geneem. Talle plekke kan jy dit gaan lees, en ek wil jy ook aanmoedig om 'n studie te gaan maak in die evangelies. Dit was nie net op 'n kol paasfees en hier vang hulle die Here en hulle kruisig om nie. Hy het vroeg in sy bediening vir hulle probeer verduidelik wat die doel van sy koms was. Maar jy gaan ook elke keer sien as jy lees daar waar hy vir hulle vertel dat hulle dit nie verstaan het nie. En dat hulle 'n sekere reaksie getoon het. Elke keer as hy praat van hoe dat hy sou ly, was dit asof verskillende mense verskillende reaksies
op die kruis openbaar het. Ons kyk hier na Petrus in ons geleese gedeelte. Nou ek vertrou u het ook die kontras opgemerk met die gebeure daar. Die een oomblik moet Petrus uit die mond van die Here Jesus hoor. Petrus, jy het 'n geweldige uitspraak gemaak. Dis die grootste uitspraak wat enige mens nog ooit kon maak, was om te sê, ons sê, u is die Christus, u is die Seun van die lewende God. En die Here sê daarna vir Petrus, hy sê, Petrus, ek gee jou die sleutels van die koninkryk, wat jy op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees, en wat jy op die aarde ontbind, sal op die aarde ontbind wees. Mense, hoe moes Petrus nie gevoel het nie? Here, maar dit klink na 'n lekker taakomskrywing. Dit klink na 'n opwindende roeping waartoe u ons geroep het. Dink net daaraan, wat jy ook al bind sal gebind wees en wat jy ook al sluit sal gesluit wees. En Here, dis om lekker om te dink ek het so 'n magtige openbaring gehad van u. Dit was vir Petrus glory hallelujah oomblikke. Maar weet die Here het vir hom gesê, jy is Petrus. Petros. 'n Ou spoelklippie wat heen en weer gespoel word. En by daardie selfde gebeurtenis kom het baie duidelik na vore. Die volgende oomblik, toe die Here begin vertel van sy lyding, sien jy die kontras? Die een oomblik sê die Here, die poorte van die hel sal nie my gemeente oorweldig nie. Julle het die sleutels. En die volgende oomblik praat die Here van die presies teenoorgestelde, hy praat van dood, hy praat van lyding, hy praat van begrawe. Hoe werk dit, Here? Hoe kan daar so 'n teenpool situasie wees vir u volgelinge? En dis wat Petrus nie kon begryp nie. Here, die een oomblik vertel u hoe ons op die oorwinningspad is. Die een oomblik vertel u vir ons, ons is onoorwinnelik. In die volgende oomblik, u wat ons leier is, sê u gaan ly, u gaan gekruisig word, u gaan dood, u gaan begrawe word. En wat is Petrus se reaksie? Beter weterigheid. Hy vat die Here een kant, ons het dit gelees, en hy begin die Here bestraf. En hy sê, Here, mag God dit verhoed, dit sal nooit gebeur nie. Dit was Petrus se reaksie op die kruis van Jesus Christus. Here, die kruis pas nie in die prentjie nie, want die kruis in ons oë spreek van pyn en van lyding en van verloor en van neerlaag. Dit pas nie by die storie van die onoorwinnelike gemeente van Christus nie. Dit pas nie by die feit dat ons sleutels het wat kan oop en wat kan toesluit nie. Here, dit werk nie so nie. Here, weet u ooit wat u doen? Wat u nou vir ons gesê het? Dis Petrus se reaksie op wat die Here doen. En dit was ook so in Johannes 13 waar Jesus die voete van sy disippels was, kan u onthou, hy het begin om elkeen van sy disippels se voete te was en toe hy by Petrus kom. In Johannes 13 vers 4 toe vra Petrus, Here, gaan u my voete ook was? Toe sê die Here vir hom, wat ek doen, verstaan jy nie nou nie. Jy sal dit hierna verstaan. En dan sê Petrus,
Here, U sal in der ewigheid my voete nie was nie. En die Here sê vir hom, as ek nie jou voete was nie, jy geen deel aan my nie. Kan jy sien? Petrus se reaksie op dit wat die Here Jesus doen. Hoekom? Want Petrus was die een wat gesê het, U is die seun van die lewende God, U is God. En hier is God besig om die werk van 'n slaaf te doen. Hy was voete. Kan jy sien die kontras? En Petrus sê, maar dit kan nie wees dat God voete was nie. Dit kan nie wees dat U wat die seun van die lewende God is, my wat Petrus is, se voete was nie. Here, U Here, ek dink in my eie woorde. Here, ek dink is nou 'n bietjie deur mekaar. Miskien was ons te besig geweest. Here, die plan ons wyk af van die plan, Here, ons is God se weermag. God's got an army marching through this land. Lekker om daai liedjie te sing. Ons vergeet in die army is daar ook pakdrol. Here, mag God verhoed dat U gekruisig word. Dis wat Petrus in sy lees gedeelte sê. Hy weet beter as die Here. Sy reaksie op die woord van die kruis, sy reaksie op die kruis is, dit kan nie wees nie. My tema vanmôre is, want ons het gelees, Jesus sê, as iemand agter my aankom, en hy neem nie sy kruis elke dag op, die kan hy my nie volg nie. Jy weet, ons hou nie van kruis dra nie. Ons het ook 'n reaksie op die kruis wat ons moet dra. En ons dra elke dag verskillende kruise. Ons beland in situasies wat ons nie kan verklaar nie. Ons beland in situasies wat pynlik is, wat seer is, wat skaaf en wat skuur. En ons sê, maar hoe kan dit wees? Ek is 'n kind van die Here. Ek het my hart en my lewe aan die Here gegee. Is ek nie veronderstel om elke dag in oorwinning te lewe nie? Is ek nie veronderstel om voorspoed te geniet nie? Is ek nie veronderstel dat ek altyd die wind van agter het en dat dit altyd met my moet goed gaan nie? Is ek nie veronderstel om die sleutels van die koninkryk in my hand te hê dat ek kan oopsluit en dit kan toesluit nie? Het die Here dan nie vir my gesê dat ek is in die weermag van oorwinnaars, die poorte van die hel sal my nie oorweldig nie? Hoe kan sulke dinge met my as kind van God gebeur? Ons reaksie is dikwels dieselfde as die van 'n Petrus. Wanneer ons kruis moet opneem. En soos ek gesê het, hierdie kruis kan baie dinge wees. Dit kan partykeer krankheid wees. Dit kan teespoed wees wat jou tref. Dit kan watter negatiewe en moeilike en hartseer situasie wees. Dit kan dit wees. Want ons is kruisdraers. En dan skop ons teen die prikkels en ons sê, Here, ek wil nie hierdie kruis dra nie. Here, dit kan nie U plan wees nie. Dis nie hoe dit veronderstel is om met 'n kind van God te gaan nie. Ons is in paastyd. Ons dink aan 'n kruis. Daar was reaksies op die kruis van Christus. En so het ek en jy 'n reaksie op die kruis wat ons moet dra. Luister vanmôre, net soos wat Petrus en die ander disippels nie verstaan het waarom die kruis gaan nie. So wil ek vanmôre sê, is dit ook so dat ons in die meeste gevalle, 99% van die tyd, nie weet waarom ons 'n sekere kruis moet dra nie.
Maar dan kom die Here se woord in Jesaja 55 vers 8 en vers 9 waar die Here vir ons sê: "My wee of my gedagtes is nie hele gedagtes nie en my wee is nie hele wee nie, want soos wat die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle gedagtes en my gedagtes my wee hoër as julle wee en my gedagtes hoër as julle gedagtes." Wat sê God vir ons? Vertrou my, ek weet wat ek doen. Broeder en suster, dit wat ons in ons geleese gedeelte lees, is nie twee verskillende dinge nie, al is dit oënskynlik in kontras teenoor mekaar, maar dis as het ware een muntstuk wat twee kante het. En soos wat ons later gaan sien in die boodskap, jy kan nie oorwinning hê sonder dat jy lyding het nie. Dis deel van dieselfde muntstuk. Dis die waarheid van die Bybel. Wat is jou reaksie op die kruis wat jy moet dra? Is dit soos Petrus, Here, ek dink jy maak 'n fout. Weet jy of die Here die regte ding doen nie? Is dit ooit van die Here? Die tweede reaksie wat mense op die kruis gehad het, as jy Markus 14 gaan lees, hier vanaf vers 1, dan lees jy die verhaal waar die vroukie Jesus gesalf het. En in Markus 14 vers 8 praat Jesus van sy begrafnis. Hy praat van die kruis. Hy praat van sy begrafnis. En Judas is ook daar, een van die 12. En ons sien hoe dat toe hierdie vroukie daardie dier salf uitgiet op Jesus in Johannes 12, dink ek vers 4, was Judas die ene wat gesê het hierdie geld is nou verkoos. Ons kon dit vir die armes gegee het, en dan sê die Bybel ook, maar Judas wil dit eindelik in sy sak gesteek het, want hy was 'n dief. Maar hoe dit ook al sy, ons weet Judas was ook 'n volgeling van Jesus om een rede. Hy het gedink Jesus kom die Jode verlos van die Romeinse heerskappy. So die story by Banias het vir Judas baie mooi geklink. Die poorte van die hel sal nie my koninkryk oorweldig nie. Daarmee kon Judas hom vereenselwig. Ja, hier is die Messias. Hy kom ons verlos. Hy kom die Romeinse juk afgooi. En wanneer hy Jerusalem binne ry, dan gaan hy Pilatus, wat Rome se verteenwoordiger in Israel was, gaan hy Pilatus verdrywe of doodmaak. Maar ons gaan die oorwinning behaal. Maar hoe nader hulle aan Jerusalem kom, hoe meer hoor hy van dood en lyding en begrawe. En toe hierdie vroukie Jesus salf, en Jesus vir sy disippels sê, sy doen dit met die oog op my begrafnis. Sy doen dit omdat ek gaan sterf. Was dit die laaste strooi wat die kameel in Judas se lewe se rug gebreek het, want net in vers 10 daarna lees jy Judas het na die fariseërs en die skrifgeleerdes gegaan om met hulle te gaan onderhandel sodat hy Jesus kon oorlewer. Judas se reaksie op die kruis was verraad. Judas reageer op die kruis deur sy rug op Jesus te draai. En my liewe broeder en suster, hoe reageer ek en jy op ons kruis wat ons moet dra? Wanneer hierdie kruis wat 'n pynlike ding is, hierdie pad van die kruis wat nie maklik is nie, wat gepaard gaan met spot en hoon en haat en smart en seerkry en vernedering en trane. Wat is ons reaksie op die kruis wat ons elke dag moet dra? Weet jy, baie mense sê, as dit is hoe dit met 'n kind van God gaan,
wil ek nie meer 'n kind van die Here wees nie. En baie mense verraai die Here wanneer dit hulle beurt word om kruis te dra. Want nou is dit nie meer glorie, halleluja nie. Nou is dit nie meer hoe goed dit met jou sal gaan en hoeveel geld jy gaan maak en hoe gesond jy gaan wees nie. Nou vra dit 'n offer. Nou vra dit gehoorsaamheid. Nou vra dit vasbyt en deurdruk en geloof. Jou en my reaksie op die kruis. Ons moet oppas dat ons nie so reageer op die kruis wat ons moet dra. Dat ons ons rug op die Here draai en wegstap van die Here Jesus af. Die derde reaksie op die kruis van Christus vind ons in Markus 10 vanaf vers 32. Markus 10 vanaf vers 32, luister mooi, en hulle was op die pad terwyl hulle opgaan na Jerusalem en Jesus het voor hulle uitgegaan en hulle was verbaas, want die vorige keer wou hulle Jesus stenig. Toe hulle daar was, dis hoekom die disippels verbaas was. Hoe kan hy nou weer na 'n plek toe gaan waar hulle hom wil doodmaak? Maar hierdie keer gaan hy juist daar na toe om doodgemaak te word. Hulle is verbaas. Kan nie sien, my wees nie julle wees nie. My gedagtes is nie julle gedagtes nie. Petrus, jy bedink die dinge van mense en nie die dinge van God nie. En hulle was verbaas en terwyl hulle volg, het hulle gevrees. En hoor mooi, en hy het weer die 12 by hom geneem en aan hulle begin vertel die dinge wat met hom sou gebeur. Kyk, sê hy, ons gaan op na Jerusalem en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters, die skrifgeleerdes, en hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom oorlewer aan die heidene, en hulle sal hom bespot en hom gesel en op hom spieg en hom doodmaak, en op die derde dag sal hy opstaan. En natuurlik in hierdie gedeelte is daar natuurlik weer 'n ander ding, maar dis 'n preek op sy eie, maar gaan lees Markus 10 net daarna. Hoe hard kan 'n mens wees? Hoe blind kan jy jou staar teen die oorwinningskant van die muntstuk? Hoe blind kan jy jou staar teen die sleutels wat jy in jou hand het en al hierdie dinge? Want net daarna, die volgende vers, kom twee van sy disippels, die seun van Zebedeus, na hom en sê, Here, as u nou op die troon sit, kan ons aan die linker en aan die regter aan sit. Mens staan verstom die reaksie. Hulle sien nog nie raak nie, hulle sien net die een kant van die muntstuk. Maar hier is mense wat verbaas is. Jesus vertel hulle, ek gaan na Jerusalem en hulle gaan my doodmaak en dan sien ek. En terwyl hulle volg, het hulle gevrees. Dank God, hier is mense, hulle het nie verstaan nie. Hulle het geweldig skrik gevang. Hulle is benoud. Hulle is beangs, want onthou, hulle ken nie die einde van die storie nie. Dis asof as die Here vir hulle gesê het, ek gaan opstaan, hulle het dit glad nie eens gehoor nie. Hulle het dit glad nie eens in berekening gebring nie. Hulle was blind daarvoor. Maar hulle sê, Here, ons het u lief. Ons sal u volg. En die Bybel sê, hulle, terwyl hulle volg, het hulle gevrees. En ek wil vir jou sê, ons beland baie keer in situasies. Daar's baie keer kruise wat ons moet dra, wat ons bang maak, wat ons skrik maak, wat vreeslik en verskriklik lyk en voorkom, wat ons in groot onsekerheid dompel. Ons weet nie wat gaan gebeur nie. Ons ken nie die uitkoms van die saak nie. Maar ek wil vanmôre vir u sê, laat ons reaksie dan liewers wees anders as die van Petrus deur beter te wees. Te weet, anders as die van Judas wat Jesus verraai het. Laat ons reaksie dan liewers wees, Here, al verstaan ek nie. Al is ek benoud tot die dood toe.
as hierdie 'n skrikwekkende ding wat met my gebeur, ek sal nie ophou om u te volg nie. Laat dit ons reaksie wees. Here, ek volg u, al vrees ek. Die vierde reaksie. Ek gaan net oor 5 reaksies praat, so ontspan. Die vierde reaksie is die van hierdie vroukie, die Bybel noem haar Maria, wat die Here Jesus gesalf het. In Markus 14 vers 8, wat die Here sê, sy laat haar staan, want sy het my gesalf met die oog op my begrafnis. En net so terloops, ons glo Jesus is koning. Amen. Weet jy wie het hom gesalf as koning? Dink jy dit was Petrus wat daai groot uitspraak gemaak het? Of Johannes, die geliefde disipel? 'N sondares wat sy hoof en sy voete gesalf het. Van die evangelies praat van die hoof, ander praat van die voete. Dis geen weerspreking nie, dis net verskillende aspekte wat deur verskillende evangeliste beklemtoon word, elkeen met 'n besondere betekenis. Niemand het die voorreg gehad om Jesus te salf behalwe 'n sondares wat tot bekering gekom het. Jesus is as koning gesalf deur 'n sondares wat tot bekering gekom het. Wat meer lief gehad het as almal daar. Want by daai selfde geleentheid, ek dink is dalk Johannes wat het geskryf het, maar gaan kyk in die ander evangelies wat oor hierdie gedeelte skrywe. Toe vra Jesus vir die wat haar veroordeel. Wie het my die meeste lief? Die wat die minste vergewe is of die wat die meeste vergewe is? En toe is hy nogal baie intelligent, die fariseer, en hy sê, ek veronderstel die een wat wie die meeste sonde gehad het wat vergewe is, daai persoon sal u die liefste hê. Toe verwys Jesus na hierdie vrou. Sy het lief want sy is baie vergewe. Toewyding was haar reaksie op die kruis. Sy is die enigste een wat besef het dat die muntstuk het twee kante. Jy het die glorie, halleluja, aan hierdie kant. En aan die ander kant van die muntstuk het jy trane en smart en pyn. Amen. En ons hoor nie hierdie boodskap oral nie. Want ons probeer mense lok met die glorie kant. Volg die Here en jou probleme is opgelos. Volg die Here en jou koskaste is vol en jy ry die blinkste motor en jy bly in die mooiste huis. Dis 'n halwe evangelie. En 'n halwe waarheid is gevaarliker as 'n volle leuen. Die volle prentjie is, en dis wat hierdie sondares besef het. Dis wat Paulus beskrywe vir ons in Filippense 3 vers 8. Daar skrywe Paulus, sodat ek hom Jesus kan ken en die krag van sy opstanding. Dan sit baie predikers se punt. Want dis glorie, halleluja. Amen. Die krag van sy opstanding. Die krag. Oh, the power. We are powerful. We are a powerful people. Ons is mense van krag en oorwinning. Dis wat Paulus daar skrywe. Sodat ek Christus kan ken en die krag van sy opstanding, maar daar's nie 'n punt in die Bybel nie. Hy sê en die gemeenskap van sy lyde. Kom ons lees dit, Filippense 3. Die gemeenskap van sy lyde terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Vers 8.
Ja, Filippense 3 vers 10, nie vers 8 nie. Dis hoekom ek nou hierna toe moes blaai. Vers 10. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Paulus ken al twee kante van die muntstuk. Hierdie vroukie het dit gesnap, voor enige een dit gesnap het, en sy wy haar aan die Here. Sy gee haar alles wat sy gehad het. Gee sy vir Jesus daardie toewyding. Die Here eer dit so in Markus 14 en ander evangelies wat hy sê daar sal altyd van hierdie vroukie gepreek word. En weet jy, terwyl ek dit doen, is ek besig om aan daardie profetiese woord van die Here Jesus uitdrukking te gee, want ook vanmôre hoor u dit. Wat sy gedoen het. Haar die aksie op die kruis was toewyding. Here my God, dankie vir die oorwinningsdae. Dankie vir die bergtoppe. Maar o God, om u regtig te ken, moet ek ook bereid wees om te ly. Ek het nou die dag vir een van ons susters wat vir 'n groot operasie gegaan het, het ek haar bemoedig en van gesê, weet jy, ons weet nie, ons het vir jou gebid, die Here het nie 'n wonderwerk gedoen nie, maar baie keer moet ons as kinders ly, dat ons net ietsie kan smaak van die lyding van Christus. En wil jy my hoor vanmôre, ons sal dit nooit regtig kan smaak nie, want Christus sê die Bybel het ons krankhede op hom geneem. Jy, daar bestaan nie 'n siekte op hierdie aarde, waar hy nie aan gelei het nie. Toe aan die kruis gehang het, was Jesus, as ek het so kon stel, die siekste mens wat ooit gelewe het. Want die krankhede van ons almal, soos ook ons sonde, het hy op hom geneem. Hy het gelei, nie net as gevolg van sonde nie, maar ook omdat God die vrug van die sonde, namelijk siekte, op hom geneem het. Wat 'n lyding. En as ek en jy nou en dan pyn ervaar, as ek en jy nou en dan siek word, daar's baie redes waarom 'n mens siek word, en ek kan nie vanmôre daarop uitbrei nie, maar een van die redes is, dat ek en jy net 'n bietjie kan proe, wat Christus moes deurmaak. En dat ons uit sy voorbeeld kan put, hoe dat ons moet optree wanneer ons ly. Sy gesindheid, hy het nie gekla nie, hy het nie gevloek nie, hy het nie sy rug op die Here gedraai nie, maar het homself aan sy Vader oorgegee, soos wat hy in Getsemane gebid het. Laat nie my wil geskied nie, maar u wil. Hierdie vroukie se reaksie op die kruis was een van toewyding. My broeder en suster, wanneer ek en jy ly, wanneer ek en jy swaar kry, is dit die tyd om God te vloek of aan hom te twyfel nie. Weet jy, dis tyd om jou aan die Here te wy. Toe te wy. Sê, o God, het gaan nie net oor die opstandingskrag nie, maar dit gaan ook oor die lyding. Weet jy, toe Paulus tot bekering gekom het, in Handelinge 9, toe sê die Here vir Ananias om na Paulus toe te gaan, om vir hom te gaan bid. Toe sê hy vir Ananias, gaan lees maar Handelinge 9, want hy, Paulus, moet voor konings en prinses staan. Jo, wat 'n bevordering. Dis die glorie. Gaan sê vir Paulus, ek gaan hom voor konings en prinses laat staan. Punt. Nee. En sê vir hom, ek wil hom toon. Wat wil ek hom toon? Hoeveel hy vir my naam moet ly? Jou reaksie op die kruis. Wat was Paulus se reaksie? Toewyding. Here, wat wil u hê moet ek doen? Nie, Here, doen dit vir my, gee vir my daai, maak hier 'n deur oop nie. Here, wat wil u hê moet ek doen? Soos daardie ou vroukie. Toewyding. Die laaste gedagte
ons reaksie op die kruis. Wil ons beter weet as die Here? Verraai ons die Here as ons ons kruis moet dra? Vrees ons, maar ons volg nogtans. Bring ons kruis ons nader aan die Here in toewyding of in die vyfde en laaste plek, die moeder van Jesus. Sy moeder, Maria. In Lukas 2 vers 35, wanneer Jesus as klein babatjie na die tempel gebring word om ingeseën te word, kom Simeon, wat al hoog in sy jare was en wat die koms van die Christus verwag het, en hy neem hierdie klein baba Jesus in sy arm en hy sê vir Maria, Jesus se moeder, hierdie kindjie is bestem tot 'n val en 'n opstaan van baie mense in Israel. En tot 'n teken wat weerspreek sal word. Terloops, wat dink jy, wat was daai teken? Die opstanding. Gaan lees maar hoe het hulle dit weer, toe hulle gesê het, Jesus het opgestaan, hoe is dit weerspreek? Dan kom hy in vers 35 van Lukas 2, dan sê hy, en 'n swaard sal deur jou eie siel gaan. En dan word al baie dinge oor Jesus gesê, dan kom jy by vers 51. En dan staan daar geskrywe, en sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. En wanneer almal wegvlug van die kruis af, is daar 'n moeder nooit het sy dit probeer verhoed nie of teespreek nie, maar 'n moeder in oorgawe. Ek sê ja vir die kruis, al is dit my seun. 'N swaard gaan deur my siel. Hoe seer moes dit gewees het? Maar waar ander wegvlug en dit verwerp en hom verraai, gee sy oor. Sy staan aan sy voete. Sy gee hom af. Hoe reageer ek en jy op ons kruis? Is dit nie die beste om oor te gee aan hom wat weet, wat die beste weet, wat ons hou in die holte van sy hand nie? Wat maak jy vanmôre met jou kruis? Hoe reageer jy daarop? Kom ons staan. Ons bid saam. Here, dis baie lekker om te sing, daar's oorwinning vir ons. Ons wil so graag altyd net die een kant van die muntstuk belewe. Maar iets vanmôre weer vir ons kom sê, die kruis wys vir ons daar's 'n ander kant. En saam vorm hierdie twee kante een muntstuk. En saam vorm die oorwinning en die pyn en die lyding en die dinge wat ons nie verstaan nie, vorm dit die een plan wat God het vir ons lewe. En vanmôre staan ons as gemeente voor U. En bid ek dat U nou deur die kragtige werking van U Heilige Gees hierdie woord aan ons harte sal verduidelik, terwyl ons die tyd van die jaar binnegaan waar ons sit aan die voet van die kruis, dat ons weer eens die prentjie sal sien. En help ons om soos Maria die sondares ons lewe aan U te wy. Help ons om soos die ander wat bang was maar nogtans gevolg het, dat ons so sal maak, maar dat ons bo uitstek sal maak soos Maria U moeder, om oor te gee en te sê ons is in die Here se hande.
Ons behoort aan hom. Want Here, dankie. Na die graf was daar 'n opstanding. Dis die einddoel, dis die einde van die pad. Dis waar die oorwinning lê. Dis waar die uitkoms lê. Dis waar die heerlikheid lê. Maar daar kan ons nie kom as ons nie die pad van die kruis stap nie. Daar's nie 'n kort pad of 'n ompad nie. As iemand agter my aan wil kom, moet hy elke dag sy kruis opneem en my volg. Here, maak ons waardige kruisdraers. Ek bid dat U nou sal werk in elke hart wat seer is. Ek bid dat U nou sal mense aanraak wat moedeloos was. Ek bid dat U nou mense sal vertroos wat in smart en in hartseer is. Kinders van U wat U aangeneem het wat aan U behoort, maar wat begin 'n wonder het. En die duiwel wil hê ons moet weghardloop van die kruis af. U trek ons nader. Soos die ou lied sê, trek my nader, nader, dierbare Heer, na die kruis waar U moes ly. Help ons daartoe. En die gemeente van die Here sê, Amen.